Goeienaand en welkom by die nuus in Afrikaans. En dankie dat jy by ons aangesluit het en ook welkom aan ons DTT-kykers. En hier is vanaand se hoofnuus. Die Padverkeersbestuurskorporasie het bykomende hulpbronne op die N1 tussen Limpopo en Gauteng ontplooi te wyte aan swaar verkeer. Verkeersowerhede sê daar was teen vroegmiddag sowat 1900 voertuie wat in 'n noordelike rigting deur Mooi Plaza in KwaZulu-Natal beweeg het. 2500 voertuie het per uur deur die Carouseltolhek na Pretoria en Johannesburg beweeg en sowat 1800 voertuie is ook per uur op die N4 uit Mpumalanga aangeteken. Die Gautengse verkeersowerheid sê hulle is op 'n hoë gereedheidsgrondslag en sal streng optree teen motoriste wat die padreëls oortree. Die N1 is die tyd van die jaar die besigste van al die land se hoofpaaie. Now the roads are extremely busy at this moment. In the last hour there were 1900 cars an hour coming through Mooi River, coming to Gauteng. There have been 2500 of those on the N1 coming into through Carousel to Gauteng. There's also about 1800 on the N4 from Mpumalanga to Gauteng. Die N3 tolkonsessie sê teen 10:00 vanoggend was daar reeds sowat 1300 voertuie per uur wat deur tolhekke beweeg het vanaf Durban na Gauteng. Dit het intussen toegeneem tot 2000 voertuie per uur. Die padverkeersinspektoraat sê hy monitor voortdurend die paaie. It was not that bad. In as much as we did have accidents, but we managed to scoop a certain percentage in terms of crashes and fatalities, whereby there was a drop of 20% crashes as well as fatalities in the province. Die N3 tolkonsessie het intussen gewaarsku dat swaar reën op die N3 in KwaZulu-Natal verwag word. Motoriste word gevra om waaksaam te wees. 'n Bietjie beter nuus vir motoriste is dat brandstofpryse van Dinsdag aand om middernaand skerp sal daal. Volgens die Sentrale Energiefonds sal die prys van alle grade petrol van Woensdag af R2.06 per liter goedkoper wees. Diesel met 'n swaal inhoud van 0,05% sal met R2.68 daal. En diesel met 'n swaal inhoud van 0,005% sal met R2.80 daal. Parafin word met R1.93 per liter goedkoper, maar ongelukkig word gas met 82 per kilogram duurder. Die daling in die brandstofprys word onder meer toegeskryf aan die gemiddelde verbetering in die rand-dollar wisselkoers en beduidende verlagings van produktepryse wêreldwyd. 3 meisies het gister in die see by Kenton-on-Sea in die Oos-Kaap verdrink. Die Nasionale See-reddingsinstituut is ontbied waar 2 meisies in die branders in die moeilikheid geraak het. Toe reddingsspanne by die toneel opdaag, het die meisies se liggame op die strand uitgespoel. Pogings om die meisies te red was onsuksesvol. 'n derde meisie het die water gehaal, maar haar lewe kon ook nie gered word nie. Die woordvoerder, Craig Lembenin, sê daar word nog gesoek na 'n 9-jarige seun wat ook in die branders by Kenton-on-Sea in die moeilikheid beland het. En in die Weskaap het 'n man by Plettenberg Baai langs die tuinroete verdrink en 'n kind by Groot Brakrivier naby Mosselbaai. Die verskerping van 'n strandveiligheidsprogram in Port St. Johns in die Oos-Kaap het die afgelope Nuwejaarsdag 'n byna perfekte resultaat opgelewer. Een kind het vermis geraak, maar is gou weer met haar ouers herenig. Operasies Langula is reeds in 2010 van stapel gestuur as 'n addisionele veiligheidsmaatreël. Dit is in die besonder daarop gemik om vroue en kinders tydens die besige vakansietyd veilig te hou. Die Wilde Kus is een van die land se mees gewilde vakansiebestemmings met duisende mense wat elke somer daarheen stroom. Sedert operasie Langula se ontstaan, is tientalle vermiste kinders met hulle families herenig. Before we used to have a tent whereby we accommodate the lost children. But now we have centers like Siakana for children that are lost, so that if we find a child, we just go to Siakana and report the missing child, so that the parent of the child could be able to come and take the child home. Die veiligheidsnet word wyd gewerp en dit is uit en uit 'n spanpoging. Our Joint Operations Center is made up of all government departments
health, SABC, social development, and the municipality. EMS is also part of it, provincial traffic department, and our internal departments. So we have plans in place that we started our festive season in September, but it was intensified on the 16th till today. Operasie Tlangula word wyd deur ouers geloof. Die minister van vervoer vir Kilimbalula het vandag 'n oorsigbesoek by die Oor Tambo internasionale lughawe gedoen. Dit volg na verskeie vlugte verlede week vertraag is na 'n tegniese probleem daartoe aanleiding gegee het dat die vliegtuie nie brandstof kon ontvang nie. In the last week, this airport was confronted with the challenge of a technical fault between the fuel storage facility and the main hydrant system, which impacted the refueling of aircraft. The technical issue was as a result of the main supply valve supplying fuel to the aprons not opening, resulting in rotational delays to domestic and international departures. AXA was swift in its response and immediately implemented a contingency measure deploying a tanker to refuel aircraft. The subsequent delays affected 41 flights, 32 of which were domestic, 8 international and 1 regional flight. Herstelwerk aan die afgebrande nasionale vergadering gebou en die ou Volksraadsaal van die parlementêre kompleks in Kaapstad sal vroeg vanjaar begin. Die 138 jaar oue gebou het vandag 'n jaar gelede in vlamme opgegaan. Die herboukoste sal nagenoeg R2 miljard beloop. Heelwat tyd is verlede jaar aan administratiewe werk bestee. Volgens die parlementêre woordvoerder kondig die voortsittende beampte spoedig aan wanneer die herstelwerk sal begin. Much ground towards restoring the function of Parliament and support for its business has happened during this year of 2022 since the fire broke out on the 2nd of January. A great amount of time was invested in the multidisciplinary technical expert assessment of the damage caused, particularly to the structure, and the quantification and cost of the damage. With the completion of this process, which took approximately 7 months, the National Treasury, through the medium-term budget policy statement, was able to provide about 118 million rand towards ensuring business continuity of Parliament and 2 billion rand towards rebuilding cost. Hoewel die brand reuse skade aangerig het, is kosbare artefakte en ander waardevolle artikels herwin. Die amptstaf, die goue staf wat voor die speaker se stoel geplaas word as die nasionale vergadering sit, het skade vrygespring. Die staatsrede sal weer in die Kaapstadse stadsaal plaasvind. With this provision by the Minister of Finance, we will now be securing a short to medium-term alternative accommodation for the sittings of the National Assembly while embarking on the structural repairs or rebuilding of the damaged National Assembly chamber, the offices as well as the parts of the old Assembly building in the new year. Die man wat daarvan beskuldig word dat hy die brand gestig het, Zandile Mafe, het reeds in die hof verskyn op aanklagte van terrorisme, brandstigting, huisbraak, diefstal en die besit van plofstowwe. Mafe is steeds in aanhouding en sal binnekort weer in die hof verskyn. Roubeklaars het in duisende by die Sint Petrus Basilika in die Vaticaanstad byeengekom om hulde te bring aan die afgestorwe Paus Emeritus Benedictus. Hy lê van vandag af tot donderdag in staatsie. Benedictus is Saterdag aan die ouderdom van 95 oorlede. Sy doopnaam was Josef Ratzinger en hy was die eerste paus van Duitse herkoms in 1000 jaar. Hy was ook die eerste paus in 600 jaar wat uit die ambt bedank het. Die begrafnis sal donderdagoggend in die Sint Petrusplein plaasvind en Paus Franciscus sal die diens lei. Brasiliane betoon hulle laaste eer aan die legendariese sokkerspeler
Edson Arantes do Nascimento, alom bekend as Pele, met 'n 24 uur lange waak. Hy is donderdag op 82-jarige leeftyd oorlede. Die verrigting het vandag by sy tuisklub Santos se Urbano Caldera stadion begin. 'n Motorstoet wat die lijkswa met die kus begelei, vervoer môre sy oorskot deur die strate van die stad Santos, insluitend die straat waar sy 100-jarige ma, Celeste Arantes, woon. Hy word daarna tydens 'n privaat seremonie ter ruste gelê. Pele was deel van die Brasiliaanse spanne wat die Wêreldbeker toernooi in 1958, 62 en 1970 gewen het. Die Amerikaanse akteur Januarie is in 'n kritieke toestand nadat hy in 'n weerverwante voorval beseer is. Die Avengers-akteur was glo besig om sneeu te ploeg by sy huis in Washoe County in Nevada toe hy beseer is. Die gebied het op Oujaarsdag ewige sneeuneerslae ervaar. 4 mense is dood en 3 ander in 'n kritieke toestand nadat 2 helikopters naby 'n gewilde toeristaantreklikheid in Australië teen mekaar gebots het. Die voorval het naby die SeaWorld pretpark in Queensland plaasgevind. Die een helikopter was glo besig om op te styg en 'n ander te land toe hulle gebots het. Die Australiese Buro vir Vervoerveiligheid ondersoek die voorval. En duisende mense is steeds gestrand op die Filippyne se vernaamste lughawe nadat kragonderbrekings op Nuwejaarsdag daartoe gelei het dat honderde vlugte gekanselleer is. Nagenoeg 65.000 passasiers is geraak. Die Ninoy Aquino internasionale lughawe in die hoofstad Manila is berig vir sy vlugvertragings en is een van die wêreld se swakste internasionale lughawens. Welkom terug. Die familie van die 43-jarige vrou wat onderweg werk toe deur 2 Amerikaanse veghonde, oftewel pitbulls, doodgebyt is, sê hulle eis geregtigheid vir haar dood. Melita Sekole was op 23 Desember onderweg werk toe in Vivo in Limpopo toe sy aangeval is. Sy het Vrydag aan haar beserings beswyk. Die eienaar van die honde is in hegtenis geneem en van strafbare manslag aangekla. Sekole se familie is platgeslaan deur die voorval. It has shattered us in a way that we are forced to handle the pressure, the feeling that we have lost the person who has been catering our needs in many ways. She was taking care of us as a single parent, and I have to accept that she's gone, but in a way she left us. It is not easy to accept. It is hard, but the circumstances are forcing me to accept because I have a small sister and brother who they look up to now. I have to wipe their tears. Die plaaslike tak van die ANC jeugliga het 'n optog na die polisiekantoor gelei. We are here to find out, to be given the report from the police, from when the incident happened, what have they done so far. What we want is simple. Those animals must be taken away, either by SPCA or they must be given to zoo or nature reserves. Yes, because they can't live with people. Die pad waar Sekole aangeval is, word deur talle mense gebruik wanneer hulle bedags werk toe gaan. Baie is nou bekommerd dat hulle ook deur die honde aangeval sal word. We are not feeling safe in our community. As you see with this incident, we are playing with the owners of the pit bull to put them safe or maybe take them away from the communities. The very same dog, the previous day, they attacked the employees of the owner of the dogs. If they can attack the people, those whom are working at the very same farm, which they sometimes feed them. What about us, whom they don't even see us around? So it means they are very dangerous to us as the society. Die eienaar van die honde, die 62-jarige Nsabeleng Masebe, sal na verwagting donderdag weer in die hof verskyn. Llewellyn Karstens, SABC Nuus, Vivo. Dierewetenskaplikes by die Noordwes Universiteit sê tweelinggeboortes onder beeste is besig om toe te neem. Volgens kinders sal die verskynsel wat tans by 1 uit elke 200 beeste voorkom, selfs meer plaasvind weens verbeterde omgewing en optimale voedingspraktyke.
Tweelingkalwers is 'n seldsame verskynsel, maar 'n boer van Kolga Farm in Noordwes se koeie het vir die tweede keer in 3 jaar 'n tweeling gekalf. Hy sê die koeie het verlede jaar ook 'n tweeling gekalf, maar een van die kalvers het gevrek. Hy sê tweelingkalwers is 'n geskenk van God. Tweelingkalwers is stadig maar seker besig om meer algemeen voor te kom. As ons kyk na tweelinge in beeste, dan kyk ons ongeveer na so 0.5 na 1% in gewone vleisbeeste. En dit beteken dis so 1 uit 200 kalvers wat gebore word. By melkbeeste is dit 'n klein bietjie hoër en tot so 3-4%. En dan natuurlik word dit deur omgewingstoestande beïnvloed. Hoe beter die omgewing is, hoe groter is jou kanse vir tweelinge. En soos die spreekwoord sê, 2 is beter as 1. Die veelsidige cricketspeler Marco Jansen glo die Proteas het nog 'n buitekans om vir die eindstryd van die wêreldtoetskampioenskap te kwalifiseer. Dit beteken die Suid-Afrikaners moet keer dat die Australiërs skoonskip maak in die reeks van 3 kragmetings. Die derde toets begin Woensdag op die SCG in Sydney. Die Aussies loop 2-0 voor. Nadat die Proteas die toets op die MCG in Melbourne verloor het, het hulle tot die 4de plek op die internasionale kriketraad se wêreldranglys getuimel. Die Pofpette het hulle met 'n beurt en 182 lopies verneder. Jansen hou vol daar is nie 'n tekort aan vaardighede of toewyding in die span nie. It's trying to figure out what we can do as individuals to influence the team in a good way or influence the game in a good way. So whether it is taking 5 blows to the body or whatever while you're batting, or bowling that 7-8 overs on the trot for the team, or just sort of recognizing the moment and then doing whatever you can in your power to influence the team or help the team help to get the team into a good position to win the game. Die 22-jarige Jansen is in sy eerste internasionale kriketjaar in die IKR se kategorie opkomende speler van die jaar benoem. Oorwinnings in die derde toets teen die Aussies, as ook die komende 2 toetse teen die Windies, is ononderhandelbaar om hopelik die eindstryd van die wêreldtoetsreeks te haal. We have 3 test matches left until the final, so obviously we want to win all 3 to give ourselves the best chance possible to get into the Test Championship final. So yeah, it's not like we're only going into this game just thinking, okay, it's just another game, we can just cruise through it or whatever. There's still a goal, there's still a purpose into going into this next test. Die Proteas sal een gedwonge verandering aan sy begin 11tal aanbring nadat die middelkolwer Tenis de Bruin na Suid-Afrika teruggekeer het vir die geboorte van sy eersteling. En ten slotte, die Kaapse klopse was vandag weer in die strate van die moederstad te sien na 'n COVID-onderbreking van 2 jaar. Ja, duisende mense het die ekstra vakansiedag benut deur die Suid-Afrikaanse parade van nader te gaan aanskou. Die kleurvolle klopse se terugkoms is deur oud en jong verwelkom. En nie eens die snikjete toestande in Kaapstad kon mense verhinder om die strate in te vaar en die tweede nuwe jaar te kom saamvier nie. Dit is baie lekker en dit is lekker die Kaap. We arrived here this morning at 6:30 and we're looking forward to see the coons after 2 years. It's very exciting preparing the night before, the meats and the stuff. Die parade het vandag van Hannoverstraat in Distrik 6 al die pad tot by Roustraat in die Bo-Kaap beweeg. Die klopse dateer terug tot die tyd van kolonialisme en slawerny in die Kaap. Our enslaved ancestors used to employ the Kuma drum, which is really the Ngona drum, which they got from their African ancestors, East African ancestors. And there's a real Oriental flavor to our music. Luminaries such as Dollarbrand, Ibrahim Abdullah, Jonathan Butler, they've all been proponents of this Kuma beat. Die stadbestuur sê die Kaapse klopse is nie net gewild onder toeriste nie, maar ook 'n onlosmaakbare deel van Kaapstad en Suid-Afrika se erfenis. Die parade is vol. Ons het nou besef het voor Covid om net 100,000 mense. Vandag weet ons dat definitief meer as 100,000 mense vandag. Omdat vir die afgelope 2 jaar kon ons hier gewetenis hou nie. Hy is terug nou. Ons is baie opgewonde en ons seëvier dit vandag.
Sommige van die klopse doen dit al vir dekades. It's actually giving them something else to do besides being naughty and doing bad things. It's giving them something to do on Sundays and Mondays and Tuesdays, putting their power or their energy into playing music and etc. etc. COVID het die klopse business almal seer gemaak en vir die jaar wat ons nou weer begin klop speel, het ons nou baie hard neergesit. Ons minds, die kapteine, executives, members, jingle squad, band, singpak, ons sien uit om die karnaval te wen. Ons wil gestop wees. Vanessa Puna, SABC Nuus, Kaapstad. En so het ons aan die einde gekom van nog 'n bulletin. Dit was kleurvol. Tot môre aan om 6:30. Totsiens. Mooi bly. Goeienaand, welkom en 'n voorspoedige nuwe jaar. Ons kyk nou na wat die weer aanbetref. Vir môre is daar 60% kans vir reën in die noordelike gedeeltes van die Oos-Kaap, die suidelike gedeeltes van die Vrystaat, gedeeltes van die Noord-Kaap en dan ook in die Wes-Kaap. Andersins is daar 'n 30% kans vir reën in die grootste gedeeltes van die land en dan is daar ook miskolle wat aangetref word langs die Weskus. Vir môre is daar steeds 'n 60% kans vir reën met miskolle in die grootste gedeeltes van die Vrystaat. Ons kyk nou na ons waarskuwings. Daar's 'n brandgevaar waarskuwing in gedeeltes van die Noord-Kaap en dan ook in die Wes-Kaap. Ons temperature in Gauteng, ons kyk nou na Johannesburg en Springs het albei 'n minimum van 13 en dan 'n maksimum van 27. In Limpopo enkele buie en donderbuie, Polokwane 17-28 en Mokopane het 'n maksimum van 29. In Mpumalanga, Carolina 13-27 en dan Mokondo 14-28 en Ermelo 11-27. In KwaZulu-Natal enkele buie en donderbuie, Ladysmith 'n maksimum van 30 en Kokstad het dan 'n maksimum van 27. In die Oos-Kaap baie nat in die provinsie, Graaff-Reinet 19-39 en Willemo het dan 'n maksimum van 40. In die Wes-Kaap sonnig, Hermanus 18-26 en dan Riversdal het dan 'n maksimum van 33. In die Noord-Kaap, dis waar die brandgevaarwaarskuwing uitgereik is, baie warm in Kroeman met 'n maksimum van 31 en dan Sutherland het 'n minimum van 14 en 'n maksimum van 30. In die Vrystaat enkele buie en donderbuie, Kroonstad 17-30, Bethlehem 13-27. En dan ten slotte Noordwes, baie nat hier, Potchefstroom 13-29 en dan Bloemhof 19-31. Dit is dan al van die weersentrum. Goeienaand.